As jy nie pap in die huis het of wat ook al nie en jy maak botterbroodjies, dan wys ek julle gou hoe doen mens dit vir 'n vinnige ontbyt. Jy noem dit scones. Maar nou ja, jy het een eier nodig. En 150 ml melk. Dan vat jy 'n ander bak. Dan gooi jy in 2 koppies koekmeel. 4 teelepeltjies bakpoeier. 25 ml suiker. 2 ml sout. So dit is 500 koekmeel, 25 ml suiker, 20 ml bakpoeier, 2 ml sout. Dan vat jy jou vurk. Dan meng jy dit net deur. Dan gooi jy hier binne in 50 ml botter. En dan meng jy die botter met 'n vurk of 'n mes of met jou vingerpunte in die deeg in tot dit krummeltjies maak. Vir my is dit net makliker om 'n vurk te vat. Verskoon die wasmasjien wat so raas. Ek is besig om overalls te was vir pappa. Jy kan jou oond verhit op 180 grade. Hang nou af hoe is jou oond. Myne stel ek op 180. En dan bak ek dit vir so 15 tot 20 minute. Hang nou af hoe is jou oond. Hou hom maar dop. Dan bak jy jou nou maar net tot dit goudbruin is. En dan bedien jy dit sommer met 'n lekker jam, 'n konfyt, 'n kasie as jy kasie het. Jy kan strawberry konfyt opsit met 'n room. Maar in ons huis sit ons jam op. En die deeg moet so lyk. Dan gooi jy jou een eier en melk mengsel hier binne in. En roer dit deur tot dit 'n deegie maak. Ek vat sommer 'n Pick n Pay sakkie, Checker sakkie, wat ook al, dan maak jy nie jou kas vuil nie. Dan sprinkel ek net so 'n bietjie meel aan die onderkant. En dan tiep ek net my bak hier op die sakkie uit. Sprinkel nog 'n bietjie koekmeel bo-oor. Nie te veel nie, net 'n bietjie. En dan vat ek my hande en dan bring ek die deeg net saam. Ek knie dit nie, knie nie. Ek bring dit net saam. Knie gaan dit nie so lekker fluffy uit, so liggies. Sien julle, tot julle so 'n balletjie deeg het. En dan druk jy hom net liggies plat tot hoe dik ook al jy jou skonsie wil hê. Jy hoef dit nie uit te rol nie, kan dit net met jou hand so druk, liggies. Tot jy so disk het, dan smeer ek net my koekmeel bo-oor. As jy 'n koekiedrukker het, gebruik hom. Ek gebruik sommer 'n glasie wat ek in die koekmeel ingesit het. En dan druk ek my sirkeltjies uit en dan lyk hy so. En dan gaan ek gou my pan spuit en dan gaan hulle oond toe. Jou deeg wat oorbly, bring jy net weer bymekaar. Ek werk hom net so liggies dat hy weer 'n balletjie maak. Julle sal sien ek tak en rol so liggies met my vingers. En dan druk ek hom net weer plat. Die laaste stukkie wat oorbly, maak ek net in 'n balletjie, druk hom plat en ek sit hom ook in die pan. Ons mors nie deeg nie, shape hom nou maar net soos wat jy die ander so uitgedruk het met die glas. And there you have it. En jy kry 10 skonse uit met so 'n mengsel, hang nou af hoe groot of hoe klein jy dit maak, jy kan dit kleiner maak. Hierdie gaan ek in die oond druk en dan wys ek vir julle hoe lyk dit as ek terugkom. Dit is hoe my skonsies uitgekom het. Hulle het so 25 minutes gebak. Warm uit die oond uit. That is how they look, still steaming. Nou sit ons op 'n bietjie botter. Ek gebruik so 'n teelepeltjie. En niks lekkerder as dit vir die kinders vir breakfast nie. As jy nie brood in jou huis het nie of pap of wat ook al, of jy het sommer net 'n damestee of 'n kuier saam met 'n vriendin, maak vir haar lekker vinnig skonsies. Dit vat jou nie 10 minute om die deeg te meng nie. Dit bak so 20 minute, lekker vars uit die oond uit, maak vir haar 'n koppie tee en geniet dit. Be blessed. Ek hoop julle het my video geniet. Bye.